jou beste somer ooit. Dit is die boodskap van my Cape Town Roots Unlimited toeriste van jaar oor die feestyd na die Kaap verlok. Die veldtog spog ook met 'n nuwe webwerf wat besoekers toelaat om Google kaartsagteware te gebruik, wat jou in 'n japtrap help om spesiale aanbiedings vir verblyf, etes en vakansie doen dinge naby jou te vind. Al die blinkplanne is by die Two Oceans-akwarium aangekondig, waar 'n verrassing op die uitgenooides gewag het. Hanli Prinsloo, 'n wêreldkampioen in vryduik, het die veldtog gesteun deur 'n paar minute sonder duiklonge in die akwarium se berugte haaitenk te swem. Dis nie eintlik 'n uitdaging om hier in die tank te duik nie. Dis net bietjie koud. Ek duik nie gewoonlik in hierdie temperatuur water sonder 'n wetsuit nie. So dit was bietjie koel geweest, maar ek is glad nie skrikkerig vir die haie of vir die groot visse of so nie. Om eerlik te wees, dink ek hierdie haie is so gewoond daaraan om hulle kos te kry. Ek dink nie hulle jag so veel meer nie. Okay. Alhoewel, hulle sê van die klein visies verdwyn elke nou en dan in die nag, so ek dink ja, hulle weet ons is om te jag, maar hulle weet ek is nie op die spyskaart nie. Ek is verskriklik lief vir die Kaap en ek is lief vir alles wat met die Kaap te doen het, van die berge tot die see, tot bo die water, onder die water. So ek dink, vir my is dit altyd, as mens in die somer na by die see kan wees, is dit 'n goeie somer.